Kokkedoor is Kyknet se splinternuwe realiteitskookkompetisie waar ons boebaas onthou kos kokke soek. Een van die 20 deelnemers wat het gaan uitkook in Prins Albert is Tiaan Langenegge, 26 jaar oud en 'n kinkelkok van Stellenbosch. Ek is 'n jong, passievolle chef wat elke liewe dag vir kos lewe. In hierdie kombuis dink ek is waar alles begin het. Hier sit hy op die kombuistafel, besig om kool te bewerk. Ek kan nie glo dat hy nou al so groot is nie. Tiaan is baie sentimenteel en dis iets wat kom van my ma af en van my af, want ons is vreeslik sentimenteel oor dinge. Ek hou van nostalgiese kos en ouma se kos is besig om stadig aan weg te raak en om dit te kan terugbring sal fantasties wees. Ek het groot geword in Stellenbosch en jy vind altyd lekker plekkies wat niemand eintlik van weet nie. So is die bakkery is 'n weggesteekte tipe van 'n skat, want jy kan in hierdie loop en ook in hierdie steegie af en jy kom by die deur uit en jy maak die deur oop en jy ruik brood en dit is ongelooflik. Broodbak is een van die mees intieme goeders wat jy met kos kan doen. Jy moet jou wilde gis maak voor jy dit 'n week voor die tyd begin en dan maak jy jou brood en jou deeg en jy knie jou brood en dan moet dit oornag staan en dan moet jy dit afknie en weer knie en weer laat rys. Dit is iets waaraan jy kan naby, dis iets waarmee jy 'n verhouding kan hê, dink ek. Hy maak hom eens mal as hy eers oor kos begin praat, want hy kan amper nie ophou nie of hy kan net daaroor praat. Tiaan se sterkste punt in die kombuis is definitief baie goeie smaakprofiele en goeie tegniek. Spoed is altyd 'n faktor in die kombuis en jy werk altyd teen tyd. Ek dink dat teenoor die meeste druk sal plaas is definitief tyd. Hou op om betyds te wees, maar jy weet in 'n kombuis gebeur enigiets. Tik tok tik tok tik tok tik tok. Ten spyte van al die lang ure wat ek werk, is ek nog steeds 'n fantastiese groot passie vir kos maak en die kombuis, want ek doen waarvoor ek lief is en dit maak dit alles die moeite werd. Ek weet glad nie wat om te verwag van Kokkedoor nie en ek wens net hulle wil vir my sê hoeveel mense daar nog gaan wees en wie dit gaan wees. Ek gaan sterk kompetisie wees want ek dink ek kan nogal kos maak. Wel, hy moet gedoen as anders gaan ons on fire. Ek gaan my bes doen.